Jy luister na Cosmos en is tyd om weer sportnuus te praat. Die Springbok Sewes kaptein Philip Snyman sê sy enigste wens vir die Blitsbokke by die Parys Sewes die naweek is om die 10de en laaste toernooi van die Wêreld Rugby Sewes reeks te geniet. Die Blitsbokke is die verdedigende reekskampioene en hulle het in Parys verlede jaar gewen, maar verjaar begin hulle die laaste toernooi van die seisoen 7 punte agter Fiji. Dit beteken die Blitsbokke moet weer wen in Parys en hulle moet hoop dat Fiji nie verder gaan as die kwarteindronde nie. Suid-Afrika behoort gelukkig te voel oor die groep waarin hulle is. Hulle gaan te staan kom teen Rusland, Skotland en Kanada in groep B. Dan is dit natuurlik die begin van die 3-toetsreeks tussen die Springbokke en Engeland, met die eerste toets wat môre gespeel word op Ellis Park in Johannesburg. Engeland sê hulle is gereed vir 'n fisiese uitdaging van die Springbokke af en natuurlik groot opgewondenheid om te sien wat se tipe rugby die Springbokke gaan speel onder Rassie Erasmus. Erasmus het 3 nuwelinge ingesluit in sy beginspan. Die 2 opwindende jong vleuels Sibusiso Nkosi en Apiwe Dianti, asook die jong slot RG Snyman. En natuurlik het die Springbokke ook 'n splinternuwe kaptein, Siya Kolisi. Afskoptyd vir daai wedstryd môremiddag 5:00 Suid-Afrikaanse tyd. Maar voor dit is daar nog 2 internasionale toetse wat gespeel word môre. Dis ook die eerste toets tussen Frankryk en Nieu-Seeland môreoggend 9:30 en die eerste toets tussen Australië en Ierland 12:00 môremiddag.